Hierdie program word geborg deur die Perdeby, waar Suid-Afrikaanse vibe en modern style kruis. That's it. Ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer nie. Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte. Helena het 'n hair emergency en sy's nou op pad hiernatoe. Ek het julle almal se A-game nodig nou. Tu respiro, è primavera, sarà perché ti amo, cade una stella, ma dimmi dove So ek is Cherie en ek doen nou 19 jaar hare en ons doen iets van alles waaraan jy kan dink. Van kleur tot Brazil tot extensions tot MK tot Botox. Net wat jy nodig het. So ek is al 4 jaar hier. Tanya het hierdie salon oorgekoop by Nan. So ek en sy is een van die eerste mense wat sy aangestel het. Ek is 'n haarkapster en ek is baie lief vir hare doen. Dit is 'n passie wat ek nog vandat ek 14 is, het ek geweet ek wil 'n haarkapster word. En make-up is ook 'n nuwe ding vir my en dit is ook iets wat ek graag wil aanpak. So ja. So ons salon se naam is Crown of Glory Hair Studio en ons salon se betekenis is, of die skrif wat die Here vir my gegee het, is Jesaja 62 vers 3 en dit sê, "You are a crown of God's glory in his hand." En die Heilige Gees het my gesê, Tanya, gaan jy en werk met die vrouens, werk met my bruid, maak hulle mooi, tel hulle gesiggies op, bemoedig hulle. En jy weet hoe lekker is dit om 'n vrou se hare te doen. Dit is die lekkerste ding. As jou hare gedoen is, voel jy sommer great. Dit is nou maar net so. En so ek is geseënd om nou die salon te kan hê. Ja, ek is al 25 jaar gekwalifiseerde Caucasian hare. Dis ons hare, Caucasian hare. Ons het baie groot drome wat die Here vir my toekoms het vir die salon, waar ons ook vorentoe beweeg. Maar ja, vandag is dit 'n lekker dag om bietjie vir jou te treat. En dit is al waar dit vir ons gaan, om ons kliënte te bedien, hulle op te tel, hulle liefde te gee en ja, en hulle hare mooi te maak, want ons het nou nog daai talente van skeppergees in ons. Ja, so. So baie vir my beteken, ek kan nie vir jou sê hoeveel. Ag flip, nou gaan ek huil. Met emotion. Buigbeentjie, dan It's fokus jy op die buigbeen. Okay. Dan gaan ons. Tanya, ek sê net vir jou ongelooflik dankie vir vandag. Jy het 'n amazing span hier by jou. Dankie dat julle tot my redding gekom het. Ek het dit so nodig gehad. En mense, asseblief kontak vir Tanya van Crown of Glory. Julle gaan absoluut gevoed word van kroon tot toon. Dis 'n amazing span wat hier so is.